Adostrofobie, dit kyk hoe lig daar te wees in 'n negatiewe wêreld. En die eerste een waarna ons vandag is om te praat oor optimisme. Nou, ek weet nie van jou nie, maar ek kom agter dat in ons omgewing waar ons beweeg het, as jy kyk na die media en jy kyk oor hoe ons praat, is daar baie negativiteit onder mense, selfs onder Christene. En en baie keer kom ons by 'n plek waar ons net nie op 'n natuurlike manier kan sê I can do it. Want baie keer is ons negatief ingestel. Man, dis kos nie eerlik, dis Afrika. Ek weet jou wat van ek weet jou wat ek wil doen of ach, wat gaan gebeur op met hierdie land, wat is die toekoms, waarom hoor ons dink baie is sê dit baie en die tekstvers wat ons vandag kyk hierdie hees thema se tekstvers gaan wees is 5:16 wat sê laat julle lig so voor die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. So ons lig so skyn dat wat ons ook al doen die Vader verheerlik kan word. En God wil hê dat ons 'n optimistiese ligdraer in hierdie wêreld moet wees. Hy sê ons het twee soorte mense met waarmee ons te doen het wanneer ons dink aan positiwiteit en negativiteit. Nou as jy net nou dink en jy kyk van die teksvers Psalm 23:5 wat sê 'n leker oor sal jy optimis, die positieve mense, wauw, my leke verkoor, prys die Here. Een negatieve mense sal sê, kyk die gebos wat die blim in die huis. Nee. So, dit is waarom ons te doen het in hierdie twee verskriklike ding. So, om negatief te wees, is een verskillende ding, wat negativiteit, wat jy weet ons gedagtes, bepaal ons woorde, en ons woorde bepaal ons gewoontes, en ons gewoontes bepaal ons woorde. So waarna soek jy, is waarna jy dit sal vind. As jy die heel tyd negativiteit gaan soek, gaan jy negativiteit vind. As jy positiviteit soek, sal jy positiviteit vind. Maar die duidelike vraag is, waarna soek ons? Jy sê my, in hierdie lewe, waar ons onsself bevind, is daar dinge in my lewe wat toegepas moet word so dat ek positief kan bly, want positiwiteit juis in hierdie samestelling van omstandighede van wêreld is ons outomaties geneig om meer negatief. So wat sal ek maak dat ek meer optimisties kan wees, meer positief kan gaan ek jou vat is, uit Romeine 8, toe geef ons 7 redes, hoekom ons positief is, optimisties positief is. En die eerste een, hoekom ek optimisties is, is omdat my sonde vergewe is, en my ewigheid veilig
Romeine 8 vers 21 sê, goeie nuus, God se oordeel is vir altyd verby. Vir elkeen, hoor nou mooi, God se oordeel is altyd verby. Nie vir almal, hoor nou mooi. Vir elkeen wat aan Christus Jesus behoort. Dis wat die Bybel sê. Dit alles is aan die Heilige Gees te danke. Sy bewerk waarop ons nou 'n splinte nuwe lewe in Christus Jesus vir my. Die Gees maak my vry van die neerdrukkende wet van die sonde en die dood. Hy breek daai magte se hou vas op my lewe vir altyd. So ek kan bly wees. Ek is op 'n missie omdat my sonde vergewe is. Ek is op 'n missie omdat ek in Christus is. En daarom het ek gehoor dat Christus by die begrafnis gepraat het. Hoe hy sê, ek moet dit net met julle deel. Was hier 'n ongewone begrafnis besoek wat ek in my lewe gehad het en ek het nog gaan kyk op die internet of ander mense al ooit daaroor gepraat het en ek kon nie 'n begrafnis toe en kyk hoe hierdie teks vers Johannes 3:16. Maar in hierdie teks vers het ek gesien God kom en hy gee hoop vir ons. So ons het hoop as ons by Jesus Christus. En dit maak my optimisties. En daai optimisties maak dat ek kan lig dra kan wees. En die tweede plek, wat maak my optimisties is Jesus is aan die regterhand van God en hy tree in vir ons. Ons is alleen nie. Ons hoef nie buite alleen te van nie. Romeine 8:34 sê, wie sal ons veroordeel? Christus Jesus is tog die een wat vir ons gesterf het, wat boonop ook opgestaan het, wat op die ene plek langs God sit en wat daar vir ons bly. Ons het iemand wat vir ons intree. Al voel ek tydje, al voel ek of die negativiteit jou wil aftree, al voel ek of daar nie vir jou lewe is nie, is daar iemand wat sê, kom aan, kom, ek tree in vir jou, so dat daar lewe in jou kan plaasvind, want ek is die lewe in jou, en as ek voel, beteken jy, gaan ons te veel opgevoel, maar as ek voel dat jy nie wat aangaan, en jy weet dat Christus vir jou intree by Vader, dat die Vader vir na jou kyk, en vir jou sê, maar jy is my kind, soos wat jy is. En dit maak my optimisties, omdat ek aan die Vader behoor, en daar vir my een hoogpriester is, wat vir my intree, en ek nie hoef al die lading van die sonde en al die goed op my lewe te dra nie. Dit maak my optimisties. Nommer 3. Wat maak my optimisties? My toekomstige oorwinning is groter as my huidige pyn. My toekomstige oorwinning is groter as my huidige pyn. En dit, daai optimisties, maak my 'n beter mens. So my afwesigheid sê, ek is van een saak oortuig. Al ons swaarkry weeg glad nie op teen die wonderlike lewe wat op ons wag in God se nuwe wêreld. Ek dink as 'n ou man kon gesê dat hy swaarkry is dit hierdie ou wat geskei het, die Paulus. Wat geslaan was, wat uitgeput gegooi was, wat skipbreuk gelei het, wat honger gelei het, wat sonder klere op die grond was, wat moes lank op plekke gereis het. So kan 'n mens aangaan. Wat is nie tog gaan sit nie. Hy sê ag nee, al hierdie swaarkry is sleg. Ek weet jy
hulle sê, dis nou een hiccup in Zuid-Afrika en ons handel vir ons soos afkoopings. Terwyl het ons omkeer, dit maak jy saak van jy smaak uit, want onthou, ons is in die wêreld, ons is nie van die wêreld. Ons is maar luister van hier in die wêreld, want ons burgerskap is een dag in die lewe. En daarom maak het my optimistisch, want ek weet, my toekomstige overwinning is groter en beter as hierdie huidige pijn. Daarmee wil ek sê, en ek wil het verklaar, en ek gaan op YouTube, en dit is, baie kerke verkondig, dat daar nie so iets is, dat daar pijn en lyding by jou Christen is. Maar dit is nie waar. Jesus sê, juist, omdat jy my volgeling is, sal hulle jou weer vervolg. Maar die taal in die kerk vandag is, as jy vervolg word, as daar probleme is in jou lewe, is daar vult met jou. Jesus is andersom. As daar probleme is, as daar dinge is in jou lewe verkeerd gaan, is dit jy omdat jy vervolg word, omdat jy 'n kind van God is. En ons moet dit verstaan. Die toets is, sal ek my lig skyn, om ons dit vervolg, al kan jy so, al gaan dinge nie volgens, dit wat ek dink, dit moet wees, sal ek nog steeds, hoe optimistische lig kan wees. Jy sê, dit is, wat die wêreld nou so en nou sien. Vierde punt, my denke word gevul met die vrede van God. Want ons kan nie vrede skree as daar nie vrede is nie. As daar oorlog om ons is, as daar ons kan nie maak asof dit nie daar is nie. Hoor my mooi. Baie keer wat ons so, ek sien daar wat ons nou, ek dink sien op die TV, weet jy of julle dit al gesien het nie, dan vaal het mense vir ander mense seker val, en sien jy dit om een postkruis en een doek, en druk hy sy kop in die sand op, in die water op, in die val, jy wil altyd mense gesien. Ons Christen is so. Ons wil met die keer, wil ons nie laagst nie met ons, wat weet nie, want nee, ek weet nie. Dit is nie wat God sê. God sê, te midde van waar daar nie vrede is nie, gee hy want hierdie vrede is nie vrede van die wêreld. Hierdie vrede is van God. Romeine 8 vers 6 sê, as jou sondige natuur jou denke beheers, lei dit tot die dood. Maar as die Gees jou denke beheers, beteken dit vir jou ware lewe en vrede. Met ander woorde, ek moet nie toelaat dat hierdie goed wat nie vrede is in die wêreld, my denke beïnvloed. Die Gees, God homself, is my bo-natuurlike, bo-denklike vrede kom gee. Want my vrede is nie in dit wat in rondom my gebeur, en dit wat ek raak sien, maar my vrede is in Christus. Want dan tweede op, as op die mystische oorwinnaar die licht laat skyn. En dit is waar na toe God ons is. Daar nie die vijfde punt. God se Gees help my in my swakheid. God raak nie nie oor, ek gee nie oor van die los van die wêreld nie. Hy kyk op wat afstand en sê, hy strakel op, en hy kyk in wat strakel op, en sê, kyk. Hy help jou in jou swakheid. Maar, ek
wil daarby sê, God laat sekere toetse oor ons lewens, sodat ons karakter en ons verhouding met God kan verbeter, maar in hierdie proses van swakheid kom hy en hy help. Romeine 8 vers 26 sê, die Gees van God help ons ook nog boonop in ons onbehoorsaamheid. Ons weet nie, en dit is nou hierso wat nou belangrik is, want juist wanneer dit ons ons moeilikheid is, en nou kom en hy sê, ons weet immers nie mooi wat om die noem te bid nie, want ons bid by nie uit ons geestelike toestand uit, ons bid by nie uit ons selfsugtige begeertes uit. En nou sê hy, nou kom die Gees en hy help ons, maar die Gees self neem ons gebedsbehoefte voor God op met versigtighede wat nie in menslike taal verwoord kan word nie. Want baie keer put ons buite God se wil en die Heilige Gees moet ons help om God se wil te bid sodat hy ons kan help. Ek gaan net sê wat daai donderdag gesê het wat ek 100% soms doen. En dit is waar God is, is God se wil. Waar kan die wil is, is God. Dis altyd so. So ons taak is altyd is soek waar God se wil in ons lewe. Dit beteken nie jy is nie 'n kind van God nie. Dit beteken nie hy is nie in jou wat jy baie sy wil is nie. Dit beteken nie dat hy nie dit wat hy vir jou wil so graag gee, vir jou wil gee nie, want jy is baie sy wil. Want God het 'n plan vir jou lewe en daarom het ons nodig dat die Heilige Gees ons help om reg te bid, sodat ons die regte God kan bid in ons lewe en sodat ons die wil van God kan bid in ons lewe, sodat ons 'n optimistiese lig kan wees. Want outomaties wanneer jy in God se wil is, is jy optimistiese lig dra, want daarom wanneer jy God se wil is, sal sy lig skyn in jou lewe. Dan nommer 6, amper klaar. Die Here laat alles in my lewe ten goede meewerk. Al is dit in 'n negatiewe situasie, al is dit vir jou nie lekker nie, sal dit vir God ten goede meewerk. Want dit gaan oor jou en gaan oor God. Dit is iets wat ons moet nog wil sien. Kom aan. Hierdie kerk, wat lyk dit vir jou negatief is, dan lyk dit vir jou dat dit nie vir baie mense is nie. Dit werk net in goeie lewe, God is besig in 'n proses in hierdie gemeente. En ek kan nie help nie, dit is God se werk. Dan af hoe jou gesind gaan wees om te doen. Dis dit. Romeine 8 vers 28 sê, en ons weet dat God alles ten goede laat saamwerk vir hulle wat hom lief het. Hulle wat, hoor dit mooi, hulle geroep is volgens sy doel vir hulle lewe. Is jy in God se wil? Is jy in sy doel sodat alles ten goede kan meewerk in jou lewe? Al lyk dit daarmee dat wat ook al rondom jou hoe sleg, as jy in God se wil en doel is, dan alles ten goede meewerk. Nie volgens die ekonomie en die uitsprake van die politici en al die dinge nie. Jou lewe sal uitwerk volgens ten goede die wil van God in jou lewe. Hoekom kan ek dit so bal sê? Want weet julle wat? Ek het mense wat saam met my geswaak het, wat vandag sienlike is, is in Baboe. Jy moet sien hoe lyk die foto's, maar jy moet sien waar hy woon, waar hy woon. Want dit werk ten goede meer met hom, want omdat hy daar is in God se wil. Is jy in God se wil, sodat jy op die optimistiese lig daar kan wees? Na die laaste een. Niks kan
Romeine 8 vers 39 sê, een ding weet ek vas en verseker, niks kan ons ooit van Christus se liefde skei nie. Nie dood of lewe of engele of duiwelse magte nie, nie ons vrees vir vandag of ons komme vir môre nie, ook nie boaardse magte nie. Ja, ongenaamd niks daarbo of onder in die dieptes of elders in die skepping sal ons ooit kan skei van die liefde wat God in Christus Jesus ons Here ons het. Maak nie saak wat jy lief. Maak nie saak waar jy sal bevind. Maak nie saak wat mense vir jou sien. Niks kan jou skei van God se liefde. Dit moet jou so opneem, dat dit jou so beïnvloed om optimisties te wil wees. Maar so baie keer hoor ek mense as 'n mens met mense praat. Maar weet jy die Here? Ja, maar. Nou maar. Ja, maar. Maak nie saak wat nie. Omdat God my liefhet, maak dit my optimisties. En God nooi ons om vandag mense van optimiste te wees. Ek is nie optimisties op grond hoor dan hoor, en ek wil al my afsluit van wat ek voel nie. Maar op grond van wat God sê vir my in sy woord, maak my optimisties. Want baie keer gaan ek voel, en baie keer voel ons verkeerd. Maar dan moet jy weet, dat hy dit gesê in sy woord, is dit so ek wil jou vandag uitnooi om optimisties en lig klaar te wees. God se lig, waar ook kan, jy beweeg, sal laat skyn. Here, baie dankie, dat daar soveel dinge is, wat ons optimisties kan maak, wat ons so positief beïnvloed. Wil ek vandag bid vir elkeen, dat U ons sal help om 'n lig te word in hierdie donker, negatiewe wêreld te wees. Ja, wat die woord sê, in die tyd waar ons onsself beweeg, onsself bevind, maak die oes te groter, maar die arbeid is al groter. Hoop ons, gebruik ons, om hierdie arbeid is, in 'n veld te wees, wat vroeg is, maar help my optimisties wees in my lewe mense sal aanspreek deur die lig